Goeiemôre en weer eens baie welkom by ons erediens op hierdie Februarie die 15de. Dis weer eens vir my 'n wonderlike voorreg om die woord van die Here tot u oor te dra. Ons voorsang vir môre kom uit lied 417, Jesus ons eer u. Ons slaan ons oë op na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Die Here sê vir ons, jy hulp is in die naam van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons Here. Amen. Kom ons sing nou tot lof van die Here nadat ons met die seën gegroet is uit Psalm 100. Juig almal tot God se lof en eer. Juich almal tot Gods lof en eer, kom dien met blydskap God die Heer, kom met gejubel voor hom saam, en dank en loof hom prys sy naam. Erken die God en sy gesag, hy hou oor ons sy kudde wag. Laat ons as volk die Heer aanbid, hy het ons gemaak as sy besit. Gaan by sy tempel en sing, en bring jou dank met jubeling. Sy goedheid, liefde en sy trou, sal hy vir altyd onderhou. Broers en susters, deur die wet soos opgeteken in Eksodus 20 word ons bewus van God se heiligheid, as ook ons sonde. Kom ons luister na die wet soos ons opgeteken is in Eksodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte,
uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hier onder in die water onder die aarde is nie. Julle mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, hy is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sonde van hul vaders toe, selfs tot in 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar op die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdelinge by jou. Die Here het in 6 dae die hemel en die alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Broers en susters, omdat die woord ons leer dat ons uit genade deur die geloof gered word, laat ons geloof bely en elkeen spreek in sy hart soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons bevestig ons geloof deur saam te sing uit lied 518. Voel jy soms of die Here te ver is? Voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy gees oral met jou sal gaan. Jesus sê, hy kom weer, hy kom by die hemelmuur, met kassei en geskaal, kom hy al sy mense haal. Voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy gees vooral met jou sal gaan. Deur sy woord weet ons Jesus gaan terugkeer na die wêreld met alles daarin. Wat gepreek is, sal Jesus kom heel maak. Deur sy woord weet ons alles maak sin. Hoor hoe sag waai die wind met die glimlach van 'n kind. Maak jou los van die kwaad, dis jou Skepper wat praat. Voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy gees oral met jou sal gaan.
Ja, in daardie oomblikke van twyfel, daardie oomblikke wanneer ons voel of ons heeltemal alleen is, dan weet ons, God is met ons, hy is altyd by ons. Kom ons bid saam. Here ons God, dankie vir die voorreg om vandag hier na u woord te kan kom luister. Dankie vir u genade wat ons om u woord by mekaar bring. Here, dis nie wat ons eie toedoen nie, dis maar net keer op keer dat u ons lei en ons op die regte pad wys, Here. Maar gee ons die insig om dit te volg, Here. Maak ons hart sag, dat ons nie verhard en ons eie weë wil volg, Here. Ons vra u ook om hierdie erediens te seën. Maak ons harte stil, open ons ore, sodat ons u stem kan hoor en u woord met dankbaarheid kan ontvang. Want slegs deur u genade dat u woord in ons harte saad skiet en groei. En ons dankie daarvoor, Here. Ons vra dit nie uit verdienste nie, maar enkel uit genade. Amen. Ons skriflesing vir oggend kom van Markus 9 en ek gaan lees vir vanaf vers 2 tot 8. Ek noem vir Markus 9 vanaf vers 2 tot 8. Die verheerliking op die berg. Dis ook aangeteken in Matteus 17 vers 1 tot 8 en Lukas 9 vers 28 tot 36. 6 dae later het Jesus vir Petrus en Jakobus en Johannes saamgeneem en hulle op 'n hoë berg gebring waar hulle heeltemal alleen was. Toe het sy voorkoms voor hulle oë verander en sy klere het blink geword, spierwit soos niemand op aarde dit kan maak nie. Elia en Moses het toe aan hulle verskyn en met Jesus gestaan en praat. Toe sê Petrus vir Jesus: "Rabbi, dit is goed dat ons hier is. Laat ons 3 hutte bou, een vir u, een vir Moses en een vir Elia." Hy het nie geweet wat hy sê nie, so verskrik was hy saam met die ander. Daar het toe 'n wolk gekom wat sy skaduwee oor hulle laat val het. En uit die wolk het daar 'n stem gekom: "Dit is my geliefde seun, luister na hom." En met eens toe hulle weer kyk, sien hulle niemand meer nie, net Jesus alleen by hulle. Salig sal die woord van die Here hoor en dit in hulle harte bewaar. Ons dank die Here vir die geskrewe openbaring van die woord en vra u seën op die gepredikte woord wat volg. Dat die woorde van my mond en die oordeenking van my hart welbehaaglik wees voor u aangesig, o Here, my rots en my verlosser. Amen. Ons tema vir oggend is die lig wat ons pad verlig. Dit volg op verlede week se preek en skriflesing. En ons teksvers kom uit vers 3. En sy klere het blink geword, spierwit soos niemand op aarde dit kan maak nie. Nou, hierdie is 'n welbekende verhaal en ons almal ken dit. Maar kom ons kyk bietjie, of begin op 'n ander manier daarna kyk. In die kerklike kalender is dit die afsluiting van Epifanietyd. Die seisoen van lig en verskyning eindig vandag en die oorgang na lydenstyd vind nou plaas. Dit is nie net 'n Christelike kalenderverandering nie, dit is die pad wat Jesus stap na die kruis. In Epifanie het ons Jesus gesien as die lig, sy doop, sy genesing en die woorde vol gesag wat hy gespreek het. Maar op die berg waar die verheerliking plaasgevind het, word daardie heerlikheid onmiskenbaar. Vir 'n oomblik word die sluier tussen hemel en aarde gelig. Jesus verander voor hulle oë, sy klere word blink, meer as wat enige helder wit op aarde kan doen. En ek dink jy het al gekyk en gesien hoe helder en hoe wit is goed wat jou oë seermaak. En dit is niks teenoor die helderheid en die blink van hierdie verheerliking op die berg nie, van Jesus Christus nie. Hierdie gebeurtenis is dit waarom die Markus Evangelie draai. Die eerste helfte van die boek vertel van Jesus se gewildheid en wonders. Die tweede helfte vertel van konflik, samenswerings en die pad na die kruis. Die berg is die oomblik waar hierdie twee werklikhede ontmoet. Die seun van God in sy volle glorie is ook die seun van God wat op pad is na sy kruisiging. Sy offer vir u en myself. En om te verstaan wat op die berg gebeur, moet ons eers gaan terugkyk na die Jordaanrivier, die gebeure wat daar plaasgevind het. Die verhaal van die verheerliking is amper ons kry 'n spieelbeeld van Jesus se doop. Tydens sy doop het Jesus uit die hemel met Jesus self gepraat.
Die stem het vir Jesus gesê, jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. Dit was 'n oomblik van persoonlike bevestiging. Maar hoekom is hierdie bevestiging weer op die berg gebeur? Want 6 dae van tevore het iets daadwerklik verander. En net so terloops, een van die ander evangelies sê 8 dae. En dit is nie dat die een die ander weerspreek nie. Dis net die manier van dae tel. Die een tel die dag wat in is en die ander begin van die volgende dag af. Maar dit is presies dieselfde. Daar's nie soos in Engels sê discrepancies oor die woord van die Here nie. Nou Jesus het vir die eerste keer begin praat oor sy lyding wat voorlê. Hy het gesê dat hy verwerp gaan word en oorgelewer gaan word om te sterf. Vir die disippels het dit nie sin gemaak nie. Hoe kan die Messias ly? Hoe kan hulle koning sterf? Dit is nie moontlik nie. Hulle het dit nie vir hulle sin gemaak nie. En nou daal God neer op die berg. Hier waar hy teenwoordig is. Nie in die tempel of in 'n stormwind soos by Elia nie, maar op Jesus die verlosser self, ons verlosser. God sê in effek, moenie twyfel nie. Hierdie Jesus wat nou oor lyding en kruis praat, is en bly my geliefde seun. Die heerlikheid op die berg, of die verheerliking op die berg, is God se seël op Jesus se identiteit, juis wanneer dit lyk of die lig in die pad begin donker word. En dan spring Petrus tot in aksie. Oorweldig deur dit wat hy gesien het, sê hy, Here, dit is goed dat ons hier is, laat ons 3 hutte bou. Hy weet nie wat hy sê nie, maar hy probeer vasmaak wat bedoel was om verby te gaan. Hy wil bly waar God net sê, kyk en onthou. Is dit dan nie ook so met ons nie? Soos ons sien ons nie onsself hierin nie. Ons wil oomblikke van helderheid vashou vir die hier en vir die nou, terwyl God dit gebruik om ons voor te berei vir die pad wat nog voor lê. Kom ons gebruik 'n voorbeeld. Ons ken almal daardie oomblik op 'n vakansie, of waar ook al jy is, rustigheid, ontspanne, naweek of 'n week weg, daar by die see of in die berge, waar die sonsondergang presies reg is, die koffie warm is en die wêreldse probleme ver weg voel. Jy wens jy kon daardie oomblik in 'n botteltjie sit en vir altyd so by jou hou. Jy wil nie dink aan die e-posse wat maandag wag, die stikkende krane by die huis of die skoolgeld wat betaal moet word nie. Nee, jy wil dit koester en by jou hou. En dit is presies wat Petrus wil doen. Hy wil 'n monument bou vir die oomblik. Maar Jesus weet, 'n monument op 'n berg help niemand in die vallei nie. As ons net in ons kerke en in ons mooi oomblikke bly, word ons geloof 'n museum. Iets wat sigbaar is, maar dood. Dit is asof Jesus vir Petrus herinner. Die berg is nie die bestemming nie. Die wêreld met sy nood en gebrokenheid is. Waar die wolk daal neer en God onderbreek as ware vir Petrus. Die stem uit die wolk praat hierdie keer met die disippels. Dit is my geliefde seun, luister na hom. En kom ons gebruik weer eens hier, kom ons sê iets wat 'n beeld wat ek wil skep. Dink aan 'n gids wat 'n groep deur gevaarlike bergpas lei. Terwyl die son skyn en die lug helder is, waarsku die gids, daar kom 'n storm of dit kan skielik donkerder word. En wanneer dit gebeur, moet julle presies doen wat ek sê om veilig te bly. Die groep geniet egter die uitsig sodat baie van hulle nie regtig luister nie. Hulle dink, hoekom praat hy oor storms en oor lig wat verdonker, terwyl alles so mooi en asemrowend is? Maar die vraag is nou, wat gaan gebeur as dit die lig verander of die storm wel kom en hulle is nie voorberei nie? Of hulle weet dan nie wat om te doen nie. Dink dit bekend vir ons, vir die storms en die verdonker tye in ons lewens? Maar wat sê God? God sê op die berg, luister na hom, want Jesus weet die storm van Golgotha is op pad. Hy waarsku sy disippels en dit is nie om hulle bang te maak nie, nee, maar om hulle voor te berei, om na Jesus te luister wanneer dit goed gaan op die berg, is die enigste manier hoe ons gaan weet wat om te doen wanneer die donkerte van die lewe, of kom ons sê die vallei, ons tref, wanneer ons in die vallei van die lewe is.
Dit is 'n direkte bevel. Luister na hom wanneer hy praat oor selfverloning. Luister na hom wanneer hy sê dat die pad na die lewe deur die dood loop. Ons wil dikwels net na die, kom ons sê, glorie oomblikke van Jesus luister. En van die voorspoed en die wonders en die pragtige dinge wat hy doen. Soos iemand eendag gesê het, met tydens 'n Engelse diens, we don't want to listen to the bad things, we just want to hear happy preaching. Nou ongelukkig werk dit nie so nie. Maar God sê, luister na Jesus wat sy gesig na Jerusalem gedraai het. Sy woorde oor lyding word nie verniet uitgespreek nie. Dit is sy roeping. Dit die lig op die berg is daar om vir ons moed te gee om in die valleie in agter hom aan te loop, met moed en oortuiging, deur hom te volg. En die heerlikheid het nie aangehou nie. Markus vertel dat die disippels rondkyk en skielik niemand meer by hulle sien nie, net Jesus alleen. Hulle moet die berg verlaat, en wat wag daaronder? 'n besete seun of man, 'n ongelowige skrifgeleerde, en die pad na Golgotha. Maar hierdie reis voltooi 'n goddelike sirkel. By die doop word die identiteit bevestig. By die berg word die identiteit geopenbaar. By die kruis word die identiteit bewys. Aan die voet van die kruis word ons die finale stem in hierdie sirkel, die van 'n Romeinse soldaat, 'n ongelowige, 'n heiden volgens daardie tye. Hoe sien ons Jesus sterf? Of hy sien hoe Jesus sterf? Nie in glans nie, maar in die bloed wat van die kruis afvloei. En hy sê, hy roep uit as ware, waarlik hierdie man was die seun van God. Dit is die paradoks van ons geloof. Die grootste heerlikheid van God word nie gesien in die Sondag op die berg nie, maar in die selfgewende opoffering, totale oorgawe van liefde aan die kruis. God bevestig sy koninkryk nie deur die krag wat lyding kanselleer nie, maar deur die liefde wat die lyding deel en dit van binne af in ons oorwin. Dit wat ons beter maak, dit wat ons nader aan die Here bring. Nou broeders en susters, dit is wie ons as die liggaam van Christus is. Ons is nie die kragbron nie. Jesus is. Ons is net die vensters. Ons dra die lig van die berg af na die donker strate van ons samelewing. Ons kan dalk nie al die wêreld se probleme oplos nie, maar omdat ons die heerlikheid van die seun gesien het, kan ons met hoop leef op 'n manier wat die pad verander verlig. Ek sluit af met die volgende. Jesus het nie gekom om ons agendas of aan ons agendas of aardse verwagtinge te voldoen nie. Nee. Hy het gekom as die tempel in lewende lywe, om God se heerskappy in die wêreld se teenwoordigheid te openbaar te maak. Nie net aan die einde nie, maar deur sy hele lewe lank was hy 'n offer gewees vir ons as ons redding, vir ons verlossing. Elke tree, elke keuse die van selfopoffering. Ons moet dit besef en in ons harte saamdra wat Jesus gedoen het vir ons, sodat ons die ewige lewe kan beerwe. Partykeer gaan ons so vinnig en liggies daaroor. Broers en susters, dit is die lewe wat vir ons gegee word, dit gegee is. Dit is die sirkel wat voltooi is. Vandag is die kerk die liggaam van Christus. Dit beteken ons dra dieselfde roeping. Ons kan nie aanspraak maak op aardse koninkryke, weelde of 'n lewe vry van pyn nie. Ons kan wel aanspraak maak op die een wat ons vooraf gegaan het. Ons word geroep om die koninkryk te beliggaam daar waar ons is, hier waar ons nou sit, waar ons luister, waar ons beweeg in die samelewing, in ons kantore, ons huise en selfs ook waar ons in pyn en smart is partymal, maar ook waar ons juig en dankbaar is en die Here kan loof en prys. Ons leef nie in die duisternis nie, want ons het die lig gesien. Ons het deel aan die lig op die berg. Maar ons vlug nie uit die wêreld nie, want ons volg die een wat die pad na die kruishout geloop het. Die seun wat op die berg in heerlikheid gestraal het die pad van gehoorsaamheid tot by die kruis geloop, sodat ons vandag in sy lig mag leef en werk. Dit is ons hoop, dit is ons toekoms, dit is ons lewe. Amen. Kom ons bid saam.
Vader, Seun en Heilige Gees, ons dank U vir U woord wat ons vandag kon hoor en ontvang. Laat dit ons bybly en ons deur die week dra in dit wat ons vir ons voorlê, Here, in die goeie en in die moeilike tye. Seën elkeen wat nou na U woord luister, in hulle huise, by hulle werk of waar U ook al dit bestem. Want ons miljoene en miljoene wat luister na U woord op hierdie Sondag. Ons bring vandag voor U die siekes wat krag nodig het, die bedroefdes wat vertroosting soek, en die wie se harte swaar is met die laste wat ons nie altyd raak sien nie. Wees naby hulle, Here, daar waar die pad moeilik is. Maar ook, Here, ons dankie vir dat U vandag 'n lied in ons hart gegee het, vir vreugde, vir hoop en vir tekens van goedheid in die alledaagse. Dankbaarheid, Here, en leer ons met raak te sien, en daarvoor ook dankbaar te leef. Dankbaar vir voedsel, dak oor ons kop, vriende, familie, en dankbaarheid, Here, omdat U bemoei met ons. Here, U is die lig wat ons pad verlig. Laat ons in U lig loop, sodat ons lig kan wees vir ander, waar U ook ons al heen stuur. Ons vertrou onsself, ons geliefdes, en dit wat voorlê, alles aan U toe, Here. Ons redder, ons raadsman, ons verlosser, ons lig vir die pad. Amen. Ons slotsang vanoggend, die 280, Here, redder, groot en magtig. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en julle vrede gee. Amen.